Goeiemôre my mooi mense, Pieter hierso. Ek wil net vanmôre vir die Here sê dankie. Dankie vir Legacy Builders program wat op my pad gestuur is. En ek wil juig saam met mense wat suksesvol is in die besigheid. Jy weet, die Here sê, of die Bybel sê, dat 'n mens moet juig saam met jou mense wat iets kry in die lewe. Jy moet dit jubel, jy moet uitskree en vir almal sê wat het gebeur. Ons sit hier so met Maruska. Maruska, baie geluk. Desember R69 000 gemaak. Fantasties. En dan het ons 'n eystervrou hierso, Ramona. Ramona het in November maand 54 000 gemaak. Desember maand R67 000. Dis fantasties. Kyk, en Ramona is 'n eystervrou. As jy 'n tegniese probleem het, dan WhatsApp jy net op die tegniese groep en Ramona is altyd daar om te help. Baie dankie vir jou hulp altyd, Ramona. Dan het ons vir Jacqueline hierso wat in 2 maande R105 000 gemaak het. Ons sê dankie, Here, vir daarvoor. Fantasties. En dan sit ons hier met Gerna wat R100 000 in 11 maande gemaak het. Ons kan net sê dankie, Here. Wat 'n mens nie besef nie, hulle het wel daai geld gemaak, maar hoeveel ander families is aangeraak wat met hierdie program dan begin het, want al daai inkomste is ekstra mense wat hierdie program gekoop het om hulle lewens beter te maak. Dit is net Legacy Builders program. Dit is 'n dis 'n ekstra inkomste, dis 'n ekstra iets wat in jou sak kan steek deur net so op 2 ure per dag videoetjies te maak en jou produkte adverteer. Dis jou besigheid, dit is wat jy daarmee maak. Ek dink ons moet almal 'n bietjie gaan sit en bietjie dink daaroor. Ons moet saam met juig en saam jubel as mense geld maak uit 'n ding uit. En nou dan moet ons maar hierdie ou negatiewe ouens aanvaar hulle maar, onthou, die Here is in ons harte en ons jubel saam. Baie dankie. Lekker dag vir almal.